Goeiemôre graad 11, hier is ons weer. Ai, die tyd vlieg so vinnig, maar ek glo julle tydjie by die huis is rustig, gesond, bederf bietjie julle ouers, moet dat hulle julle bederf nie rarig. Al wat jy doen is, leer, som op, beplan jou tyd nuttig, gebruik die kans om jou teorie nou lekker te leer. As ons by die skool kom, wie hulle weet, het nou 100 keer gehoor, is het net pads prakties en vraag in voorbereiding vir die eksamen. So, ons kyk vandag na hoender. Of, nie net hoender nie, pluimvee. Nou, pluimvee is alles wat twee pootjies het verkieslik en vere. Hoender, eend, gaans, kalkoen, wilde voels, loopvoels. Nou, hoender ken ons allemaal, want ek dink dit is omtrent die goedkoopste proteïen op die rak. Eend en gaans, weet jou ma nie seker om gaar te maak nie, ek ook nie, dus kom ons het ook nie sommer eet nie. Kalkoen is net oor December beskikbaar, so ja, maar dit is alles pluimvee wat ons op die tafel kan voorbereid vir gaste. So, ek bykie na voedingswaarde, types pluimvee, bykie gormakmethodes. Ek het hierdie les voorbereid met baie prentjies, om het vir jou visueel te maak, sodat jy dit ook makkeliker kan onthou. Voedingswaarde weet ons allemaal nou, in elke hoofstuk van die culinaire studies, van die koststudies, moet jy weet waar pas hulle in by die driehoekie vir nutriënte. So, hoender of pluimvee, ek praat van hoender, maar ons dink aan pluimvee in die hele groep, is een hoë proteïen, dus daar is baie vette in die vel, so jy mens kan so bietjie dit onder die vet en olies ook klassificeer, maar hy pas eintlik in by die vleis en vleis alternatiewe. Minder vet as rooi vleis, dit is so, dis hoekom wanneer jy op dieet is, haal jy die vel af van die vel het die meeste vette in. Die kleintjies praat van dis hoekom, so eintlik praat mens nie so nie hoor. Vitamine B en yster, lekker ryk daar. Die volgende groot storie is die klassifikasie van pluimvee. Dit is nou die indeling van pluimvee, hoendertjies. Nou, hoenders word alweer ook ingedeel in konies henne, dit gaan oor hulle is 5 tot 6 weke oud. So hulle is 'n geteelde ras van jong hoenders en hierdie vleis is baie sag en delikaat en dit is ook gewoonlik die duurste hoendervleis. Wanneer ons praat van braai hoenders, is hulle 9 tot 12 weke lang. Ag, oud of 3 tot 5 maande oud, dan sit meer jou droër, taaier, vol vesel hoender. Nou, hierdie woorde hoef jy nie te leer nie, dis net vir jou 'n idee om te sien hoe groot is dit. Dan kry ons ons kapon, wat basis jou grootste hoender is, en ook jou oudste hoenders. Roosters, dis die gemiddelde hoender wat jy koop by Pick n Pay of by die Spar, wat gewoonlik so R39 per kilogram is, dan kry ons die kleiner, wat vir fryer of broil is, Cornish hens, dis nou jou kleinkies, wat 5 tot 6 weekies oud is, en dan kry ons ons Poussol, baie populair in Frankryk, dit is klein hoenderkies, letterlik baba hoenderkies, eintlik amper nog 'n kuikentjie, wat hulle gaar maak. Nou die tipes pluimvee, kalkoen, dis daar wat so koelo maak, is lekker groot, dit lê letterlik amper 'n hele oond vol. As jy nie weet om kalkoen gaar te maak nie, kan dit 'n baie droë, onaangename gereg word. Gaanse, het jy al gesien hier in Noordrand weg by die brandweer? Oor Desember word daai gaanse al hoe minder en minder. Hulle steel die ou gaansies vir Kersfees eet, dis iets verskrikliks. Gaansvleis is ook 'n delikate vleis, maar het meer 'n wilder geur as 'n hoender. En dan natuurlik eende. Eend met limoensaus is populêre disse.
Dis vaardigheid om hierdie kalkoen gaans in eende gaar te maak, anders kan dit baie, baie droog en taai wees, omdat hulle nie baie vet aan die. Dan is daar de volgende term wilde voels. Dit is traditioneel gejag as 'n sport. Nou vandag word 'n baie groot aantal van hierdie voels op plase geteel. Ons praat dan soos van tarentale, duive, patryse, visante, kwartels. Kom ons kyk na die skyfies. Wilde voels, duive, patrys, visant, tarentale. Het jy al gehoor, in die winter het hulle wurms, so dan eet mense het nie eintlik nie, maar al hierdie wilde voels is ook droër vleissoorte, so dit moet in vog gaar gemaak word, of daar moet iets mee gedoen word om die vog terug te kry. Kwarteltjies ken ons allemaal, kwartel eiers, tarantol eiers, patrys eiers, duif eiers, hulle eet ook al die eiers van die wilde voels. Nou, kwarteltjies is een baie klein voelkie, of een klein wilde voelkie, wat ook op een sekere manier gaar gemaakt moet word, so een voelkie is dan een porsie per persoon. Ek persoonlik glo mense eet nie dit nie, maar ja, in Frankryk vooral is dit gesogte disse. Dan groot woord, ratitis of loopvoels. Dis nou die volstruis, of die reas, of die emus. Dis ongelooflik populair. En dan kry mens disse soos die carpaccio en wat ons by die skool na sal kyk, wat ek gaan vir julle voorbeelde koop, wat populair is. Mens eet om tartars, dit beteken mens eet het rou same vinaigrette saus, maar volstruis, steik en so is ook baie populair. Ratitis, loopvoels. So volgens jou klassifikasie kry ons dan nou hoenders, eende, gaans, kalkoen, wilde voels en dan die loopvoels. Nou, hierdie loopvoels kan nie vlieg nie, want hulle vlerkies is baie klein en hulle borsbene is plat. So, volstruis is dan meer afkomstig van Suid-Afrika, en dan die rea afkomstig van Suid-Amerika, die middelste een, en heel rechts is jou emu, dis populair in Australië. Nou die loopvoel vleis is ook pluimvee vleis, maar dit word as 'n rooi vleis toch geklassificeer, want sodra mens dit slag en gaar maak, dan lyk dit soos baie sagte rooi vleis. Dit het 'n donker kersie rooi kleur, en het smaak baie soos beesvleis, maar is 'n bietjie soeter. Ook 'n baie sagte tekstuur en amper niks vet nie. So dit is baie populair vir die mense wat op dieet is, of gesondheidsredes, of plan het vir laat die daal. Volstruisvleis is meestal sag, so jy hoef nie baie vog by hierdie voels te gebruik nie. Jy kan dit met droë hitte gaar maak, of soos ek gesê het, rou eet, omdat dit 'n sagte tekstuur op die mond het. Ek gaan nie vir jou verwag om al hierdie voels te ken nie, want sit ek een van hierdie in die eksamen, dan lyk almal amper dieselfde. So jy hoef nie te weet nie, maar net vir die idee, hoe lyk die duif? Kyk bietjie daar by nommer 9, hoe vergelyk die duif met nommer 1, wat dan die kalkoen is. Die kalkoen is die grootste voel, soos ek net nou gesê het, wat die mens kan gaar maak. Patrysies. Visant is nommer 10, is die visante. Net een vergelyking van die groot is. Nou, nommer 5, die mallard en die posodes, basis die babahoenerkies, is net van die kuiken af. Wat jy per persoon bedien. Nou die Australianers, die Suid-Amerikaners en die Franse, dis van hulle populairste disse. Natuurlik paddaboutjies en springkane kom dan daarby. Maar dis nie nou waar die hoofstuk gaan nie. En dan nommer 1 soos ek sê is dan die kalkoen vergelyk 'n bietjie. Nou ander delikate vleise, dit lyk verskriklik, nie?
is die tong, is ook maar type 1 en ganse. Ek kan nie dink mense wil dit eet nie, maar ja. Nou gaan ons bietjie kyk na die afval van pluimvee, faktore vir aankope en die berging en die higiëne. Nou hierdie is bietjie teorie. Dit kan nie net sommer so met 'n ou prentjie onthou word nie. Behalwe die afval, dalk gaan julle gril. Julle eet dit nie sommer nie, dis nie populair nie. En deesdae is dit 'n baie eksotiese geregte wat ook nou al duur is. Goed, hier links bo is die gizzard of krop of die magies. Dan is daar 'n hart, dis daar tussen die magies in. In die middel is dit lewer. Nou die groot woord foie gras moet jy asseblief leer. Foie gras niks anders as 'n lekkernye van die vergrote lewer van die eende of die ganse nie. So mens braai dit as 'n voorgereg en dit is in Frans ongelooflik populair saam met 'n waterbeskuitjie. Omkwa, dis meer die Afrika benamings. Heel regsbo is die nekkies, lekker sappig en heel onder runaways. Dis die hoenderpote. Nou ek weet ons kulture wat nie die Afrika kulture, nie die swart Afrika kulture aanhang nie, is nie baie lief daarvoor nie. Maar daar is oor die wêreld in Australië wat ook runaways eet en hulle sê dis baie lekker. Ek het dit al gaar gemaak, dit is nie sleg nie, saam met pap en sheba, dit is regtig lekker. Maar goed. Daar is dit net vir jou mooi op 'n bord uitgepak. Alles wat deel is van die afval, is die magie, hart, lewer, niertjies, nek. Hoor julle? Dis die afval. So afval gaan oor die binneste gedeeltes van die lyfie wat ons eet. Eienskappe van kwaliteit van pluimvee. Dit gaan oor goeie kwaliteit. Wanneer weet ons is dit reg? Hoender moet vochtig en romerige wit wees. As hy begin groen word, jou maat jou ook al geleer, nê? Eet dit nie. Die vleis moet ferm wees. Hy moenie slijmerig wees nie, hy moenie bekaar uitval nie. Hy moenie rubberagtig wees nie, net ferm. Verpakking moet altyd skoon wees en nie gate in nie. Geen yswater moet sigbaar wees nie of dit moet 'n onaangename reuk hê nie. Mens kan ook nie na die winkel gaan staan en ry kan als nie, nê? Maar met jou oog gaan jy sommer al klaar kan sien, iets is nie lekker nie. Vir alles daar vogdruppels aan die binnenkant van die verpakking ook is, los hom liever uit, want voedsel, pluimvee, het ongelooflik baie mikroorganismes wat wel op die vel rondloop, wat kan gevaarlik wees vir die menslike liggaam. Die borsbeen moet sag en elasties wees. So as jy twyfel, vat jou duim en druk op die borsbeen en voel. Hy sal dadelik vir jou sê. Nee, hy gaan nie vir jou sê nie, maar jy kan voel. Hy sag en jy is die goedkoopste tot en met die geproseseerde hoenders en die organiese hoenders wat die duurste is. Nou kom ons kyk bietjie na higiëne. Absoluut skoon en saniteer die hoender en jou hande. Begin by snyborde, werksoppervlaktes, hande en alle apparaat wat besig is met hierdie hoendervoorbereiding. Want salmonella, leer hierdie woord, salmonella is die mikroorganisme wat 'n gevaarlike ookie vir ons liggame is, toksies is, toksies beteken giftig, en dit kan lei tot die dood. Nou, hantering en opberging is, bere dit op ys, teen 0 tot 2 grade Celsius, vir nie meer as 4 dae nie. 4 dae is amper alweer te lank. Sodra jou ys dan die hele tyd ys bly, is dit reg en jou grade word nie 3, 4 en dan weer 2 en 3, 4 en 2 nie.
definitief tussen 0 en 2, 2 tot 4 dagen is awesome. Of op die bodem van die koelkas, naby die element. Hou die lug uit, so dit beteken, hou dit lug dig, om kruiskontaminatie te voorkom. Kruiskontaminatie beteken, ek vat nou aan die tafel of aan my hare, en nou vat ek aan die kos. So die microorganismes versprei van die hand na die voedsel. Of, ek vat nou aan die melk, en dan aan die knoffel, en weer aan die melk, en so proe die melk naderhand na knoffel. Dit is alles deel van kruiskontaminatie. Voorkom dit? Stoor van gevrieste pluimvee. Hou dit by minus 18 graden Celsius of laer. Ons praat van vrieskas. Ook nie langer dan 6 maanden nie, want hy begin donker kolle te maak, en dan raak hy droer. Nou, lugdigte verpakking, ontdooi deur oor nag in die koelkas te hou. Probeer om nie die mikrogolf te gebruik nie, want dan word al plek, word hy gaar, en dan is jou hele eindproduk ook onsuksesvol. Baie belangrik nummer 5, moenie twee keer vries. Ons gaan 'n bietjie gesels oor voorbereidingsmetodes. Ek gaan hier deur draf, want ons gaan as die skool begin, regtig die hoenders ontbeen. Twee van julle gaan ons met die hoenders self werk. So, sny die vlekjies af, sny die ruggie oop, moenie die vel beskadig nie. Ek draf hier deur, jy hoef nie alles nou te onthou nie, want ons gaan dit prakties doen, maar net om vir jou te wys, om mens kan 'n hoender ontbeen, 'n rol daarvan maak en idillies. Dit vat frieken lank en dan eet hulle dit in 3 minute op. So ja, terug, heel rechts by nummer 7, dan strooi ons om bietjie gelatine, lekker speserye en maak 'n rol. Bind hom vas en bak hom as 'n hoenderrol. Nou jy sal net nou sien, gaan ons vir julle 2 metodes weer noem, hoe om hoender te ontbeen. Hierdie is 'n groot proses en soos ek vir julle gaan wys, gaan julle dit reg kry. Dit is eintlik fantasties. Jointing. Dit beteken lidskeiding. Lidskeiding beteken, ons sny dus die pluimvee in porsies, wanneer ons die verskillende lidde lossny. Nou, dit hang ook af van die grootte van hierdie voël, of die pluimvee, of jy die borsbeen in twee wil sny of nie, maar dit gaan oor lidskeiding, is die woord. Goed, kom ons kyk, bladsy 138 tot 139, het ek nie nou in detail gedoen nie, omdat ons dit in die praktyk gaan doen. Maar die eerste stap wat mens doen, is jy maak die hoender skoon, of die eend, of die kalkoen. Dan sit lidskeiding, jointing. Dan sit vastbinding met 'n touw. Ek gaan vir jou in die praktyk wys hoe doen ons dit. Verlering. Dit is wanneer jy die vel afval, die bene afval, net die vleisie bly oor. Mens kan dit opstop of vul, of jy kan ontbeen. Daar is die 2 metodes. Of die handskoen metode. Dit beteken jy sny glad nie daai hoender nie. So heel soos wat hy is in die ronde, so bly hy. Maar dis vrek moeilik nie as ek kry dit reg nie. Of die oop sny metode wat ek net nou so vlugtig saam met jou deurgegaan het. Mense, hierdie is ongelooflik baie nuwe woorde en termes. Bladsy 139 is daar termes soos supreme, vleisvulsel, selpikon en 'n galantie hoender. Leer dit asseblief. Dit doen ek ook in die prakties, so gaan nie nou daarop fokus nie. Termes wat jy moet weet tot in graad 12 is bardering. Nou, bardering is boe. Dis spekvleis wat hulle boe om hierdie hoendertjie draai en dan so gaar maak. Die rede hiervoor is om hierdie hoendervleisie bietjie met vetterigheid te vul, sodat dit nie te droog word nie. Bardering is die spekvleis boe oordraai. Bedruip is die volgende term. Dit beteken ons vat 'n marinade en 'n voedselkwas en jy verf die hele tyd hierdie snitte van die hoender
terwijl dit bak rooster braai. Weer eens, versappigheid en vergeur. Kokawe, och, groot woord, kokawe, kokawe spreek ons dit uit. Dit is een Franse dis, niks anders as rooiwijn en uikies wat het traditioneel maak. Rooiwijn, uie, rooiwijn, uie. So enige kokawe, mens kry een kalfskokawe, jy kry hoenderkokawe, of een beestvleiskokawe, dan weet jy, rooiwijn en pikkel eie, klein baba uikies. Sampioene, ja of nee, maar dis dan die traditionele nis, dis. Hoenderkief, hoenderkief, dis soos een gevulde hoender, en dan is hy geweek of gerol in broodkrummels en gediepvetbrood. So dis een hoenderkief. Verkieslik die borsie, omdat hy groot is en hy kan omgaan. Dis een hoenderkief, hoenderkief. Baie keer het jou ouders het al gemaakt, of jyself. Hoi, en dan weet jy eers, dis sy naampie, nee. Hoenderbalutine is ronde, basis soos een worsie, en heel links sal jy sien is die hoenderboukie, wat ontbeen is aan die binnenkant en gevul is. Hoender yakitori is hoender balletjies met die saus. Hoender alakien ken ons allemaal, traditioneel wit saus, hoenderreepies saam met rys. Hoender snitchel ken ons allemaal. En dan ander, runaways, dus die pote, Afrika voedsel, wat hulle dan nou braai oor die kole, heel rechts, is dit dan ook die leverkies, wat populair is. Poleying, poleying, niks anders as hoender in een kasserol. Sien julle, groot woorde, niks anders as hoender in een kasserol. So, vir vandag, pluimvee. So ek het basis nou hierdie hele hoofstuk vir jou saamgevat in vandagse les. Al wat jy nou doen is som op en leer, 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 som op en leer, leer, leer. Baie, baie sterkte, ek weet jylle kan, as ek jylle weer sien, doen ons weer iets nuuts. Dankie vir jylle harde werk, ek mis jylle regtig, hou jylle self gezond en warm, tot ons weer gesels. Tata!